En die eerste ding wat ek oor wil praat, nou sien ek hier vanaand op die nuus, word hier nou 'n helse storie gemaak oor hierdie nuwe vaksine teen HIV. Nou sit ek en ek luister die kak so. Ek dink by myself, die eerste belangrikste feit wat jy moet verstaan en vir geen sekonde moet vergeet nie. Enige volwasse mens met 'n halwe brein weet presies hoe kry jy uit. Hoe kry jy dit? Van rond spykery. Dis hoe jy dit kry. Roekelose gestekery, dis hoe jy dit kry. As nie 'n manier hulle sê vir jou ja, jy kan dit op die toilet seat kry. Ja, jy kan dit op die toilet seat kry, maar dit is moer ongemaklik. Dit is gemakliker op die agterkant agter die flap van 'n bakkie, want daai virus se leeftyd buite die liggaam is sekondes blykbaar. Hoeveel jaar is dit nou al wat hierdie ding nou met ons? Suid-Afrika het een van die hoogste HIV besmette blokke in die wêreld. Hoekom? Losbandigheid, toevallig. Is nogal redelik nou gekoppel aan intelligensie in elk geval. Niemand moet vir 'n oomblik nou hier die idee kry dat ek voel vere vir mense wat siek word en siek. Die vraag wat ek die hele tyd het, is hierdie miljoene en miljoene en miljoene wat gespandeer word op die AIDS, noem dit wat jy wil, in elk geval. Waarom moet my belastinggeld gebruik word om daai mense te behandel? Why? Hulle doen dit aan hulle self, maar my belastinggeld moet gebruik word om hulle te treat. Nou, ek het al 'n paar keer gesê, ek het vergeet wie's die ou wat daar hy gehardloop as 'n president was, Pat Buchanan. En tydens sy kampanje het hy gesê, mense wat voor 1984 geïnfekteer is, die staat sal hulle mediese sorg hanteer. Mense wat ek dink ek het gesê voor 89 of so iets gekry het van bloedoortappings, die staat sal hulle help. Enige ander gevalle sal zero support van die staat kry. Zero, want hulle weet presies hoe hulle dit kry en hulle kan dit vermy. En ek voel nog so al die tyd net soos hy. Maar vandag ek meen, kyk die chaos toe Trump die USAID afsny hier by ons en blykbaar het hy nog ander goed ook gedoen voor dit en so. Die gemeenskap in 'n breë spektrum moet betaal vir 'n groepering, so losbandige gesteker, sonder beheer, sonder niks, hulle gaan maar net aan. Dan kry hulle hierdie pille. Ja, nou sê die pille daar, go hey. Dog hulle, dan is daar pille wat hulle kon gedrink en dan kan hulle nie kry nie. Dan ja, right, nou is 'n license vir nog meer rondspyker. So gaan dit aan. En intussen word die geïnfekteerdes net meer en meer en meer en meer en meer en meer. Dan is daar 'n ander probleem. Ek kan nie by my werk 'n ou in diens neem en hom vra wat is sy HIV status teen die wet. Why? Nou moet ek 'n ou in diens neem wat oor 6 maande in sy moeder is. Ek spandeer nou 6 maande tyd om hom op te lei en as hy opgelei is dan sy en sy donder en van sy siekte. Maar ek mag hom nie vra vir hy oor sy status. Julle moet vir jouself vra, hoekom is daar so baie beskerming vir die HIV mens? Why? Nou sien ek hier 'n helse storie oor hierdie entstof en dis nou onmiddellik beskikbaar oral. Dan as jy dit daai enstof het, dan kan jy nou nie die siekte kry nie. Maar jy moet elke 6 maande met jy 'n nuwe jab gaan kry. Nou wonder ek by myself. Ek hoop nou maar hulle laai daai ding net so vol kak soos wat hulle die pestilensiespuit gelaai het. Dan kan hulle mos nou seker maak. Almal het dit. Dan is nou klaar. So, ek weet nie hoe voel jy daaroor nie. Ek is glad, maak my nie opgewonde om vir sulke ontdekkings te hoor. Glad, want daai ouens doen dit alles aan hulle self.